Family from far away, all are very welcome. I'm not going to speak the whole time in English. My English is not good enough for that. Is er nog mensen van ver af? Wie kom je ver? Wie is van die verste? Jullie verste. Hoe ver is jullie? Kilometers? Jullie getel? Duisende, 10.000. Baie welkom aan julle familie, besonder Marijke en Essie en Erika wat kan verstaan met die doop vanoggend van Stefan. Is ons saam met julle as geloofsfamilie, sommer net opgewonde. Die doop is een van die merkwaardige geskenke wat die Here Jesus Christus vir die kerk gegee het om vir ons op 'n baie praktiese manier te kom herinner hoe sy liefde lyk en vir ons ook te kom herinner hoe naby God aan ons gekom het. So vanoggend is 'n interessante erediens, ons doop, maar dit is ook so die einde van die jaar. Ons het nie 'n middernagdiens nie. Ek is nou ek vra nou vir Niklas, ek is seker wanneer is die einde van die jaar, is dit Dinsdag of Woensdag, maar in elk geval ek moet die middernagdiens doen daar in Kalmor, so ek hoop net ek is die regte dag daar, anders dan kan ek lank wag. Maar dit is 'n interessante tyd van die jaar. Ons is so op die draai van die ou en die begin van 'n nuwe. So dit is 'n verskriklike interessante tyd van die jaar. Ons maak klaar en ons begin. En in dit het ons die voorreg om ook bewus te raak van God se teenwoordigheid in die verlede, maar ook in hier en ook in dit wat voor lê. As mens die Bybel lees, is daar een van die vreemde verskynsels wat beskryf dat die skrywers stemme gebruik en nie net mense se stemme nie, maar partykeer ook die natuur se stem om God mee te loof en te prys en te verheerlik. En 'n mooi voorbeeld kry ons in die Psalms. Psalm 148, so van vers 7 af. Prys die Here van die aarde af. En luister hierna. Seeriere en al die oseane weerdig en haal sneeu en miswolke, stormwind wat sy opdrag gehoorsaam, berge, al die heuwels, vrugtebome, al die seders, wilde diere, al die vee en al wat kruip en vlieg, konings van die aarde, alle volke, vorste, alle regeerders van die aarde, jong manne en meisies, grysaards, saam met seuns. Laat hulle die naam van die Here prys. Want sy naam alleen is hoog verhewe, sy majesteit strek oor die aarde en oor die hemel. Hierdie Psalm herinner my dat die Here vir ons wil sê, gaan oop oor deur die lewe. Sien my raak. Partykeer selfs op ongewone en onverwagse plekke. Ek het Vrydag die voorreg gehad om saam met my doenkie te gaan fietsry en 'n baie gery hier rondom Stellenbosch wat ek nog nooit gery het nie. Dit is eintlik op my voorstoep. En ons het verby die mooiste prentjies eintlik gery. Wingerde wat groen is, vrugtebome wat begin dra. Daar's tot rose, ek weet nog steeds nie wat die mense so klomp rose bymekaar het. Tussen die berge, die wolke wat net op 'n besonderse manier op Vrydag in die lug was. En in dit alles kan 'n mens ry en vergeet dat dit ook met jou praat. Of jy kan ook deur die natuur gaan en luister na God se stem. En ook die merkwaardige dat 'n mens selfs kan hoor dat mense oor die pad kom en met jou praat oor God, sonder om God se naam noodwendig te gebruik. Jy hoor die getuienis van gespreksgenote wat jou pad kruis, om jou te help om te ontdek hoe God jou seën en hoe God teenwoordig is. En ek wil jou uitnooi, jou uitdaag vanoggend, voordat ons verder gaan. Dink 'n bietjie terug oor hierdie jaar, so lang jaar. Dalk is daar 10 plekke, kom ons maak dit 5. Ons maak dit maklik 2. 2 plekke, momente, ervarings wat jy beleef het hierdie afgelope jaar, waar jy God se teenwoordigheid en nabyheid beleef het. Ek gaan jou tyd gee net om by jouself te dink.
Dink terug oor die afgelope jaar. Waar was ervaringsmomente waar jy God raak gesien het of beleef het? Dink net aan 2. Ek gee gou so 'n minuut daarvoor. Dink gou terug oor die jaar. Almal so 1 of 2 plekke gekry. Ek besef in ons tradisie maak ons te min daarvan om te getuig. En daarom wil ek jou 'n bietjie uit jou gemaksone uit vanoggend uit druk dalk, maar jy hoef nie ver te beweeg nie. Ek wil tog vra dat jy as jy die vrymoedigheid het, net vir die persoon langs jou, naby jou, net te sê, wat was daai een moment dalk wat jy uitstaan as 'n ervaring waar jy regtig God se nabyheid ervaar, waar jy kan sê, maar hier was God goed vir my. Ek sien vir God raak as die hand wat hierin was. Deel so met mekaar. Ek het die voorreg om jou te herinner dan vanoggend dat die teenwoordige en die lewende drenige God wat gedurende hierdie jaar elke liewe oomblik saam met jou was, ook vir jou groet met die bevestiging dat sy genade en sy vrede nou by jou ook is. Van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Ek wil vra dat nou hart Amerika weg. Nee, ek wil vra, jy gaan juist sommer saam met haar kom. Ek wil vra, die kersies hiervoor. Wat interessant is, Erika se doopkersies daar, ek gaan iets daaroor sê, maar julle moet vir my al die kersies kom aansteek nou, asseblief. Dis die laaste keer in die erediens wat al die adventskerse gaan brand. So, papa moet gou vir haar help om al hierdie kerse aan die brand te steek. So ek kan net haar en Boetie se doopkers, so sy nou nie aan te steek, ek is bang met brand op. So ek gaan help om daar aan te steek. Elkeen van daai kersies herinner ons daaraan dat Jesus Christus na die wêreld gekom het om ons te herinner dat hy vreugde, hoop, liefde en vrede kon bring. En die middelste kers, die Christuskers, herinner ons dat hy by ons is. Dankie. En dan gaan ek nou net ietsie sê van haar doopkers en laaste. Kom ons staan en dan loof ons ook die Here, soos wat die skepping God loof, met die sing van lied 509, al 4 verse. Kom ons staan en loof ons die Here met hierdie bekende lied.
dag, 1 Januarie 2017, was dit Erika se doop gewees in die einste, selfde liturgiese ruimte waar haar boetie vandag gedoop gaan word. En op daardie dag het ek uit 3 gedeeltes gelees en 'n bietjie gesels met julle. Ek het Prediker 3 gelees, daar uit 'n paar verse, bekende gedeelte wat gaan oor tyd, en hoe dat ons ook herinner word dat vir God is tyd eintlik relatief, en dat die lewe eintlik niks anders is as geleenthede, momente in aksie. Ek het uit Psalm 90 gelees, bekende woorde wat vir ons sê dat 1000 jaar vir God eintlik soos gister is as dit verby is. En die vreemde metafoor wat daarin gebruik word, dat die mens vergelyk word met gras. Wat ons vandag hier is en môre is ons weg. En toe het ek ook 'n bietjie uit Matteus 6 gesels, die gedeelte wat gaan oor die sorge van die lewe, waarin daar eintlik ook die beeld van gras gebruik word, om te sê, maar weet jy, gaan kyk na die veld, gaan kyk na die lelies wat so tussen die gras groei, hoe dat God vir almal sorg, selfs die skepping. Die diere maak nie in skure by mekaar nie, die voëls in die hemel, in die lug, die skure waar hulle alles by mekaar maak, en tog sorg God vir hulle. Ons word herinner dat God altyd by ons is, elke oomblik van die dag, dat hy voor gister daar was, en dat hy na môre nog steeds daar sal wees, en dat hy vir ons, ten spyte van ons kortnietige bestaan, raak sien, by ons is, en dat hy vir ons sorg, in die hoogtepunte en in die laagtepunte van ons lewe. Erika se doop destyds ook vir ons herinner dat ons 'n verbondsgod aanbid, en dat hierdie God altyd getrou sal wees, en dat ons daarop kan reken dat hierdie God nooit afwesig sal wees. En God weet wat ons nodig het, nog voordat ons dit vra. En vanoggend, so aan die einde van 2019, ons weer die voorreg om getuies te wees by 'n doop. En die doop is eintlik niks anders as God se genade in aksie. Ons gaan luister na die betekenis en die oproep in die doop, maar as jy mooi luister, dan hoor jy ook die belofte van God in die doop. Dat God sy kinders onvoorwaardelik liefhet en altyd by ons sal wees. En dat hierdie belofte wat hy maak 'n onbreekbare belofte is. Dat dit 'n ewige belofte is. En ek wil jou sommer net vanoggend uitnooi om sommer net so in dit wat hier gebeur ook rondom die doopvond, julle as familie, jy net 'n bietjie stadiger nou en rustig sal raak, en net sal inneem dat God self hier is, en dat hy met julle gaan praat deur die water en deur die lewe van klein mense. Ons luister na die betekenis van die doop. God het al die Ou Testament het hy na Abraham toe gekom en gesê, maar ek wil 'n ooreenkoms met jou sluit. Ons noem dit 'n verbond. En die verbond kan 'n mens vergelyk met 'n testament. Ons almal het testamente wat ons sê wat moet gebeur, wie kry wat eendag as ons dood is. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament waarin ons as God se kinders deel kry aan al sy beloftes wat hy aan sy kinders maak. Die doop bevestig ook dat ons as sy kinders ingesluit is by hierdie testament. Nou, ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. En dit beteken dat hy ons vader en ons moeder is wat vir ons sorg, dat Jesus Christus ons verlosser is wat vir ons gesterf het, die dood oorwin het en dat ons saam met hom kan lewe. En ook dat die Heilige Gees op 'n besonderse manier in ons bly, in ons woonplek kom neem, en dat dit die Gees van God is wat ons lei in die waarheid. Baie keer vra mense, maar wanneer het die Heilige Gees in my lewe ingekom? As jy nie 'n datum het nie of 'n ervaring het nie, dan is die doop 'n baie goeie plek waarna jy kan gaan. Jy kan na jou doopdatum gaan kyk
En jy kan na jou pa en jou ma die getuies gaan wat daai dag daar was en sê, wat het daar gebeur? Want op hierdie dag kom sê die Here, my gees woon in Stefan. En ek het vir jou 'n pa en ma gegee om jou te herinner aan hierdie God van liefde en onvoorwaardelike aanvaarding. En dit is daardie gees wat ook vir Stefan sal herinner, in hom sal werk en hom op 'n plek sal kry waar hy eendag sal kan sê, maar ek glo dat die Here Jesus Christus my onvoorwaardelik liefhet. En ek wil daarop reageer. Deur ook my lewe vir hom te gee. Hierdie gawes wat ons van God ontvang, kan geen mens verdien nie. Hoekom nie? Want ons is sondig. En die moeilike ding wat party mense glad nie verstaan of wil glo is, ons word in sonde gebore. Hoe mooi 'n onskuldige babietjie, hoe ook al lyk, ook die saadjie van sonde is reeds in daardie kind se lewe geplant. En daarom verdien ons eintlik die dood. Jesus het egter die straf vir die dood, die sonde op hom geneem. En aan die kruis in ons plek kom sterf. En dis waar dan die doop ons ook kom herinner. En daarom kan ons nou hierdie ewige geskenk van lewe wat aan ons gebied word deur die doop, kan ons aanvaar. Want die doop herinner vir ons dat die sondige mens letterlik, soos wat Luther ons herinner, verdrink word in die doopbad en dat die nuwe mens saam met Jesus Christus opstaan. Dis die geskenk wat vir ons gegee word. En dit is ook die merkwaardige van die evangelie om te sê, dit gaan nie daaroor dat jy eers eendag die intellektuele kapasiteit moet ontwikkel om dit te verstaan of 'n bepaalde IQ moet hê om te kan weet hoe die verlossing werk nie. Nee, selfs 'n kind wat nie kan verstaan waaroor dit gaan nie. Die beloftes van die doop is ook waar vir hierdie kind. En hierdie kinders is ook ingesluit by hierdie beloftes. Die betekenis van die doop kan natuurlik ook verkeerd verstaan word. Dit is nie net 'n mooi gewoonte wat ons doen ter wille van familie of tradisie nie. Dit is ook nie een of ander bygelowige handeling wat ons doen sê, maar nou as die kind gedoop word, nou word die kind gevrywaar van alle teëspoed of ongeluk wat hom of haar mag tref nie. En ek het as kind gedink dit is 'n ritueel waar kinders hulle name kry, dit is ook nie dit. By die doop gaan dit oor God wat van sy kant af na die mens toe kom en sê ek verbind myself aan jou in 'n ewige liefdesverbond. Ek wil nou vra dat Stefan en Marijke en Essie dat julle vorentoe kan kom, Erika kan maar bystaan, en terwyl julle vorentoe kom, gaan ons as gemeente so bly sit en dan sing ons die 290 vers 1. In Christus aan God behoort en daarom as lidmaat van sy gemeente gedoop moet word. Tweedens, aanvaar julle die Bybel as die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk soos dit in die belydenisskrifte vervat is
en wie die kerk geleer word as die ware en die volkome leer van die verlossing. En laastens, beloof julle om vir Stefan in hierdie leer wat ons in die kerk leer te laat onderrig en dat julle self ook vir hom hiervan sal leer. Wat is julle antwoord hierop? Lees jy? Ja. Marijke? Ek het dan die voorreg nou om vir Stefan te doop en ek wil vra dat julle as familie moet kom bystaan. Ek wil net seker maak wat is al sy name voor ek kom te doop. Nee, dit sal my reg help. Ek wil hierdie familie moet kom bystaan. Is julle skaam? Ag gaan julle nie nat maak nie. Ja, ek sien nou as jy al gestrek was. Julle kan toestaan nie, staan dat julle kan sien, laat ek so staan. Staan maar. Stefan, Jacobus, Albertus van Eden. Ek doop jou in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Ek begin met jou gesels. En om my toe kom, hy is ons vriendelike baba. Hallo, hy lyk of hy gaan huil. Nee, al die vriendelike gesigte is nog by jou. Ek het in jou kop nat gemaak, hy wil nie by my bly nie. Kyk die mense is daar. Die Here het vir jou kom sê, gaan jy maat, ek gaan julle gat by. Kom ek praat so met jou. Die Here het vir jou met hierdie water kom sê vanoggend dat hy ongelooflik lief is vir jou en dat hy altyd vir jou sal lief bly. Maak nie saak wat jy doen nie. Hy sal altyd vir jou lief wees en hy wil hê jy moet hom leer ken. Gemeente, as ek nou vat, begin hy huil, maar hy is eintlik baie vriendelik. Dit is ons nuutste toevoeging tot ons geloofsfamilie. Ons waarskynlik ons jongste lidmaat ook. So ontmoet vir Stefan. Die wonderlike is dat die Here families kies om geskenke voor te gee. En ook geloofsfamilies kry geskenke waarna ons moet kyk en omsien. So julle moet ook vir Stefan bid en die manier hoe julle lewe is die beste voorbeeld vir hom om die Here te leer ken ook. So mag julle ook 'n mooi voorbeeld vir ons stel. En julle as familie, julle wat van ver gekom het, julle wat naby is, ontvang hierdie geskenk as God se liefde tussen julle. Bid vir hom en kyk ook hoe dat hy vir julle iets gaan leer van hoe God vir ons sorg. En julle as ouers, Marijke, Essie, mag julle sommer net opnuut weer verbaas staan oor God se liefde. Dat hy julle gekies het om iets van sy liefde te beleef deur 'n kind wat sommer net onvoorwaardelik lief het. En mag julle regtig sommer net hom goed wees. En ja, mag hy 'n groot geskenk in jou lewe wees. Kom ons staan so en bid ek vir julle. Ons almagtige Hemelse Vader, dankie dat U vir ons so lief het, dat U Seun vir ons gegee het, dat hy gesterf het, opgestaan het uit die dood, en dat die Gees baie naby aan ons gekom het, sodat ons vandag op 'n water kan vat, en iets van die goedheid kan beleef en herinner kan word, Here, dat U selfs nader as hierdie water en die klere in ons lyf gekom het, dat U Gees in ons woon, en daarom bid ons vir Stefan en vra, Here, dat U hom baie sal seën. Deur hierdie mense wat ook hier staan, maar ook vir ons as 'n gemeente. Mag hy U leer ken as die God van onvoorwaardelike liefde, God van tweede, derde en vierde, vyfde, sesde kant. En mag hy ook U genade uitleef eendag teenoor almal wat sy pad kruis. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Niklas het gevra dat hy namens die kerkraad vir julle die doopseël gaan oorhandig en sy doopkersie is daar so julle sal dit elke jaar so 'n week is daar 2 kersies wat aangesteek word. Mag julle sommer net hierdie dag ook as familie saam geniet. Ons is reg is wel. Geniet dit so.
Kom ons dink nou oor ons eie doop, wat jou doop vir jou beteken, om ons daarmee te help, kan ons die woorde sing van die 290, vers 3 en 4, kom ons staan en dan sing ons die woorde, terwyl ons maar oor ons eie doop. Wat hulle verskriklik geniet vir een of ander rede. Julle ken dit ook 30 seconds. Nou, dit werk ons so jy 30 secondes, dan die 5 woorde wat jy moet beskryf sonder om die woord te gebruik of te vertaal. En dan moet die ander persoon raai wat dit is en dan skuif ons nou die bord aan. Nou dit klink eintlik baie eenvoudig, né, en ons speel nou nog ons het van die moeilik afgegradeer na junior toe. So dit is nou regtig, dis soos 'n beskryf stoel, né? Dus dit klink baie eenvoudig en dit is baie maklik om 'n stoel te verduidelik totdat dit jou beurt is, né? Dan slaan jy toe. Sommige sukkel om die eenvoudigste woordjie te verduidelik. Dit is 'n gestotter en 'n gehakkel en dan as jy nog na die dit is nou nie 'n uurglas nie, die 30 sekonde, as jy kyk hoe die sand uithardloop, dan vries hulle ook nou nog, né? Dan is die tyd is om. En dit is interessant hoe dat dit sorg vir baie vermaak, maar ook hoë vlakke van angstigheid. En 30 seconds help my altyd om te onthou, maar die tyd kan jy nie stop nie. Of jy nou om gaan draai, of soos party van die kinders maak, hulle wil hom vinniger laat het, maak nie saak wat jy doen, tyd loop uit soos wat hy loop. 30 secondes bly 'n halwe minuut, maak nie saak wat jy daaraan doen. Tyd kan nie gestop word nie. Ons staan aan die einde van die jaar. En ook, mense kan sê, hierdie jaar se sand het deur die middellyfie van die uurglas uitgeval. Ons het net so 'n paar korrels oor, dan is die uurglas leeg, nou moet ons hom weer omdraai vir 2020. Dit is 'n goeie tyd van die jaar om te sê, maar hoe kyk ek terug oor die jaar? Wat sien ek raak? Wat onthou ek? Wat staan uit? Maak die herinneringe van 2019 jou opgewonde, maak jy dalk angstig? En dis mos nou eintlik hierdie tyd van die jaar wat jy hierdie tipe vrae moet vra. Kan jy enigstens iets positief uit die jaar uithaal? Nou ons is nog geneig om eintlik altyd oor die negatiewe goeders te dink. Kyk jy vas teen al die negatiewe goed op die lysie, of is daar eintlik 'n klomp positiewe goed waaraan jy kan dink? Want as jy 'n opsomming van 2019 moet gee van jou eie lewe en die wêreld waarin jy geleef het, sal dit nogal nuuskierig wees om te sien wat is die goed wat jy op daai lysie van jou sou moet sit. Maar wanneer ons nou vanoggend kans kry om 'n bietjie terug te dink en so 'n lysie te maak, dan moet ons herinner word dat ons nie by 'n kantoor of in 'n werksplek sit of in 'n sitkamer of in 'n lesingslokaal of by een of ander kongres nie. Ons sit in 'n kerkgebou. Ons sit tussen medegelowiges. En ek wonder as mens dit in gedagte het, sal dit die lysie en die goed wat jy op daai lysie sit, die hoogtepunte en die laagtepunte, sal dit die punte verander. Sal
dit vir jou 'n ander perspektief gee wanneer jy daaroor nadink dat jy as 'n gelowige terugkyk oor die jaar wat verby is. Ek dink die Bybel kan vir 'n mens help om as 'n gelowige terug te kyk, dalk ook vorentoe te kyk, veral as dit kom om voorraadopname oor jou lewe te maak. En as 'n mens gaan soek in die Bybel na 'n boek wat vir jou 'n bril gee of 'n vergrootglas sal gee om na die wêreld en na ons eie doen en late te kyk, dan sal dit nog interessant wees om te vra, maar watter boek sal jy kies om vir jou te sê, maar hierdie is 'n goeie boek, hierdie skrywer van hierdie boek is iemand wat my help om sinvol na die lewe te kyk. Wie sal ons kies? Nou, as 'n mens so 'n boek wou kies of so 'n persoon kies, dan sal dit iemand moes wees wat jou help om met wysheid en met lewenservaring en insig na die lewe te kyk. Wie sou dit wees? Ons vind so 'n persoon in die boek Prediker. Nou volgens tradisie was die prediker iemand met uitnemende wysheid. Hy het spreuke versamel oor ons, hy het die lewe ondersoek, hy het daaroor nagedink, en met alles wat hy waargeneem het, hy fyn gedink, en hy het gevra, vrae gevra. Hoe is God hierin betrokke? Wat is die mense rol hierin? Hy het probeer om die dinge wat sin maak in die lewe, en die goed wat nie sin maak in die lewe nie, hy het probeer om die van mekaar te onderskei. En as ons na hom kon luister, as ons by hom kan leer, dan dink ek, kan dit ons help om 'n goeie voorraadopname van 2019 te hou, maar dit sal ons ook, dink ek, kan help om te fokus, reg te fokus op 2020. So vanoggend, soos 3 jaar gelede, gaan ek weer uit Prediker lees, maar hierdie keer in die heel laaste hoofstuk, Prediker hoofstuk 12, vers 9. Die prediker was nie net 'n man met wysheid nie. Hy het ook die volk onderrig. Hy het nagedink, nagevors en baie spreuke gemaak. Hy het daarna gestrewe om hom raak uit te druk en die waarheid getrou op te teken. Die woorde van mense met wysheid is so skerp stokke. Versamelde spreuke is soos spykers wat ingeslaan is. Hulle is deur een herder gegee. Die belangrikste van alles is, my seun, wees versigtig. Daar kom nie 'n einde aan die skryf van baie boeke nie. Te veel studie oorwys die liggaam. Dit is die woord van die Here. Nou, ek kan nou maak soos wat die studente gemaak het en hierdie gedeelte gebruik het om vir die dosente te sê, dit gaan nie vir ons te veel werk gee vir die naweek nie, en dan het selfs die teologie studente het dit misbruik, dan sal ons so duidelik, jy moet net eers leer om regte eksegese en hermeneutiek toe te pas. So moet nou nie dit kies om vir mense te sê, jy wil nie baie lees of huiswerk kry nie. Maar dit is toch interessant, nee, hierdie kom heel aan die einde van die Prediker se boek. Nadat hy alles gesê het, kom sy hierdie woorde. Nou, as jy die Prediker se CV lees, dan klink dit asof hy eintlik hierdie een of ander professor in lewensfilosofie kon gewees het. Ons hoor in die heel eerste hoofstuk, in vers 13 en 16, staan daar, ek het my daarop toegelê om alles in die wêreld wat gebeur, te ondersoek en te deurdink. Ek het meer wysheid as almal wat voor my in Jerusalem regeer het. Maar as mens die Predikerboek deurlees, van die begin tot einde, dan is dit interessant, hoe dat 'n mens by jouself begin wonder op 'n stadium, maar luister, is die Prediker nie eintlik die grootste pessimist wat daar ooit bestaan het? Want daar is ons ene refrein wat oor en oor voorkom. Dit is amper asof dit vir jou in 'n hoek wil vaskeer. Dit herhaal oor en oor, alles kom tot niks. Alles is 'n gejaag na wind. Professor Cas Vos, Universiteit van Pretoria, het 'n boekie oor 'n prediker geskryf, en dan kies hy die titel van die boek is 'n handvol wind.
alles kom tot niks. Nou, met dit in jou kop tot nou toe, sal 'n mens dalk wonder, maar is dit nou regtig die beste boek wat 'n mens kon kies om uit te lees so aan die einde van 'n jaar, die begin van 'n nuwe jaar? Is daar nie 'n ander boek, dalk 'n psalm wat 'n mens kon lees om 'n bietjie op te beer vir die jaar wat kom en bietjie te vertroos vir die jaar wat verby is? Hoekom nou so 'n boek kies wat klink as eintlik maar net deur hierdie so ou suurknol oomie wat bietjie negatief die hele tyd was geskryf is? Hoekom nou so 'n persoon kies wat net die hele tyd gekerm en gekla het, wat sê alles kom tot niks? Hoekom wil mense nou die jaar so begin? Dit is nie vreemd nie, om te besef dat die kerk het vir lank geworstel en gestoei of hierdie boek wel in die kanon ingesluit moes word. Voordat die 66 boeke hulle beslag gekry het, was daar 'n klomp debatte om te besluit, maar hierdie boek Prediker, is dit regtig 'n boek wat ons in die Bybel moet hê? Hoe kan 'n boek in die Bybel toegelaat word waarin daar geskryf word hoe dat iemand die hele tyd vra, God bevraagteken, wonder en die lewe na kyk en sê, maar Here, hoekom gebeur dit? Dit klink nie na die taal van 'n gelowige nie.